Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Matteus 24 verse 19 tot 21. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Vandag se boodskap is getiteld Waar is jou skatte? Warren Buffett is waarskynlik een van die mees bewonderde beleggers in Amerika. Dit is seker baie moeilik om te argumenteer met sy buitengewone sukses. Een van die dinge waarna Warren Buffett bekend staan, is sy langtermynbeskouing om te belê. Hy is nie iemand vir vinnige beleggings om vinnig kontant te maak en dan voort te gaan daarmee nie. Hy glo in 'n meer konservatiewe langtermyn uitkyk wat geneig is om met baie blue chip maatskappye te hou. Maar selfs Warren Buffett lyk soos 'n daghandelaar in vergelyking met Jesus se siening van langtermynbeleggings. Jy sien, Jesus se siening is radikaal teenkultureel en alles wat ons in ons materialiste wêreld sien. Dit kom daarop neer waar Jesus sê, ek wil met jou praat oor 'n vreeslose belegging wat geen risiko's het nie. U kan dit nie verloor nie. In die antieke wêreld was daar drie hoofmaniere om rykdom te evalueer. Die een was gebaseer op edelmetaal, 'n ander kosbare speserye, en nog een het te doen gehad met klere. Jy sien, maar die gemiddelde persoon van daai tyd sou net een stel klere gehad het. Net die rykes het meer as een stel klere gehad. So hier vertel Jesus vir hulle en natuurlik vir ons, moenie vir julle skatte op aarde berg nie. Die skatte sal geruïneer word. Die groot vraag is natuurlik, glo jy wat Jesus te sê het oor jou skatte, jou geld en jou beleggings, of glo jy Jesus nie? Ek weet nie waar meer oortuigende vers as Matteus 6 vers 21 kan wees nie, waar daar staan, want waar jou skat is, daar sal julle hart ook wees. Vra jouself die vraag af. As Jesus na my chequeboek gekyk het, my huis, my voertuie, my klere en alles waarop ek spandeer teenoor wat ek aan God gee, wat sal hy vir jou sê? Waar sal hy sê waar my hart is? Jy sien, ons chequeboeke lieg nie. Hoe ons geld spandeer openbaar baie keer oor wie ons regtig is. Dit openbaar ons harte. Nou die paar vrae. Belê jy in hemelse skatte? Beweeg jy nader aan Christus? Gee jy jou tyd, jou talente en jou finansiële hulpbronne om die liggaam van Christus op te bou? Wat is jou skatte en waar is jou hart? Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, U het vir ons almal talente gegee om te gebruik. Help ons om deur U Heilige Gees ons talente so te gebruik om U te verheerlik. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.